Heartbeat FM en welkom by Hiesaard. Dis elke Vrydag tussen 8 en 10 regstreeks hier van die Heartbeat FM George kantore af. En ons is weer opgewonde om saam met u te kuier en in die huis te kuier, in die besigheid te kuier en waar ook al u is. Ek kom altyd radio toe met 'n woord van God en hierdie laaste week het die Gees van die Here in my gees iets laat val met die naam van Victorious. Die titel van daai boodskap was Victorious. Ons het dit opgeneem as 'n audio boodskap en dit is net asof dit begin groei het op my. Victorious, Victorious. Ons het by die Bybelskool Kolossense 2 vers 15 gelees wat sê, having disarmed the powers and the authorities, he made a public spectacle of them, triumphing over them by the cross. Dit sê hierso dat hy het hulle ontwapen. Hy het hulle wapens weggeneem en dit het my laat dink daaraan dat as ek voor u sit vandag en ek vra vir u die vraag, hoe voel u? Hoe voel u oor die lewe? Hoe voel u oor die seisoen? Hoe voel u oor waar u is op die huidige stadium? Hoeveel mense sal vir my sê, ek is 'n oorwinnaar. Ek voel soos 'n oorwinnaar en inteendeel, meeste Christene met wie ek gesels, voel nie soos 'n oorwinnaar nie. En ek sê nie die lewe het nie soms sy uitdagings nie en soms gaan ons deur moeilike dinge. Maar hier lees ons tog in Kolossense 2 vers 15 dat die vyand is inherent ontwapen. En ek het probeer regtig filosofies, teologies dink omtrent die hele aangeleentheid, want ek weet wat ek lees in die woord en dan weet ek wat ek sien in die kerk en ek probeer die twee half vereenselwig met mekaar en sê, as ek voor u sit en ek vra u, wat gaan u sê? Ek is 'n oorwinnaar. En gaan u dit werklik glo of gaan u dit net sê omdat ek dit vir u vanoggend sê? Of gaan dit regtig 'n realiteit wees vir u? As ons gaan na 1 Korintiërs 15 vers 57, dan sê Paulus daar, thanks be to God who gave us the victory through our Lord Jesus Christ. Hy sê, dankie vir God wat ons die oorwinning gegee het. Dit het reeds gebeur, hy het ons reeds die oorwinning gegee. En ek wil regtig prakties raak vandag en ek vertrou dat die Heilige Gees sal vir u verduidelik. Ek kan nie vir u mooi verduidelik nie. Ek moet eerlik sê, hierdie kan soms 'n baie verwarrende onderwerp wees. Want aan die een kant praat ons van die stryd wat ons stry, ons praat van die worstelstryd wat ons het, maar nou vandag praat ek, en ek sê vir u dat die vyand is ontwapen. Dat die wapens wat hy het om teen ons te gebruik is verseker beperk. En hulle is beperk tot die verleiding en die verwarring wat hy saai in ons lewe. He has to deceive us. Hy moet ons heeltemal om die bos lei om ons te probeer verwoes, want hy is disarmed. As nog baie skrifte wat dit vir ons bevestig, maar as jy gaan na 1 Johannes 5 vers 4, dan sê hy daar, everyone born of God overcomes the world. This is the victory that has overcome the world, even our faith. So hy sê, almal wat gebore is uit God, oorkom die wêreld. Maar hy sê, hierdie is die sleutel. Wat oorkom die wêreld? Dit is ons geloof. So jy kan dink vandag, waar ook al jy vanaf luister of kyk, hoe gevaarlik dit is om iets te glo. Aan die een kant is dit gevaarlik vir jou wanneer jy verkeerd glo. Aan die ander kant is dit gevaarlik vir die duiwel wanneer jy reg glo. Die vyand probeer op verskeie maniere vir ons oortuig dat ons verloorders is. Dat ons nie teen hom kan opstaan nie, dat hy hierdie magtige rooi duiwel is met groot horings en 'n vurk. Maar die Bybel sê vir ons dat op die einde sal die mense kom en sal hulle sê, is dit hy wat die wêreld verlei het? Is dit hy wat stede verwoes het? Is dit hy wat nasie teen nasie laat opstaan het? Is dit hy wat soveel mense vermoor het? Hulle sal dit sê met verbasing, omdat hulle nie sal kan glo dat dit eintlik hy is nie. Omdat ek dink, as ons regtig die skrif bestudeer, dan het ons 'n verkeerde beeld rondom dit. En wat gaan die wêreld oorwin? Dis jou geloof. En wat doen ek vandag soos wat ek uitsaai hier? Ek is besig om te probeer om jou geloof te stimuleer, om jou geloof te inspireer, om vir jou woorde te gee wat vir jou die waarheid bring, want die woord sê jy sal die waarheid ken en die waarheid sal jou vrymaak.
of my volk gaan ten gronde weens 'n gebrek aan kennis, en ons moet kies waar ons staan. Jy kan selfs gaan kyk na Lukas, wat Jesus sê, ek het die duiwel sien val soos weerlig uit die hemel uit. Ek het die duiwel sien val, met ander woorde, hy het geval. En dan net daarna sê hy, in vers 19 sê hy, behold, I give you authority. So hy sê, ek gee vir julle die autoriteit. Die vyand is ontwapen. Al wat hy het is verleiding. Al wat hy het is leuns. Al wat hy het is om ons te probeer roof van ons identiteit in Christus. Dis wat hy het, dis die wapens wat hy het, en dis die wapens wat hy primêr teen die kerk gebruik. Die kerk sit in verwarring, en sit soms in situasies waar hulle nie veronderstel is om te sit nie, omdat hulle nie die wapens verstaan wat God vir hulle gegee het nie. Hulle het nie geloof om te glo vir die oorwinning in Christus nie. Hulle glo nie dat hulle is meer as oorwinnaars nie. Hulle glo nie dat hulle kan alle dinge doen deur Jesus Christus nie. Hulle glo dit nie. He sê, behold, I give you authority to trample on serpents and snakes and scorpions and over all the power of the enemy. Hy sê alles. Nou daai tyd het hulle die slange en die skorpioene was die mees gevreesde diere. Dit was gevare vir hulle. Nou hy sê, hoorie, julle kan op enige iets staan met julle voete. Alles is onder julle voete. En selfs die krag van die vyand, elke plan, elke strategie is onder jou voete. Nou, as Jesus dit vir jou vandag sê in jou situasie, ek het jou gevra die vraag, hoe sien jy jou lewe? Hoe sien jy jouself? Hoe sien jy jou seisoen? En die feit is, hoe sien jy dit? Hier sê hy, ek het jou daai autoriteit gegee, maar het jy daai autoriteit al ooit beoefen in jou lewe? Jy praat die hele tyd van die duiwel met God, maar jy praat nooit met die duiwel nie. Jy praat nooit met die berg nie, jy praat altyd van die berg. Daar is 'n geheim hierso wat eintlik redelik openbaar in God se woord is, en dat ons het die mag en die autoriteit. Hier sê hy, ek het julle die mag en die autoriteit gegee oor al die vyand se kragte, al die vyand se planne, al die vyand se strategieë. Nou vra ek jou die vraag af, hoekom werk dit nie vir baie van ons nie? Wel, ek kan jou die vraag vra, hoe sensitief is jy vir God se gees? Hoe gegrond is jy op God se woord? Hoe goed verstaan jy die nuwe verbond? En hoe is jou verhouding met Jesus Christus? Hoeveel tyd spandeer jy in gebed? Hoe sensitief is jy? As hy vir jou moet sê, nee, gaan links, gaan jy dit hoor. As hy vir jou sê, nee, gaan regs, gaan jy dit hoor. As hy vir jou sê, nee, moenie dit doen nie, gaan jy dit hoor. As hy vir jou sê, doen dit, gaan jy dit hoor. En in baie gevalle, as ons dood eerlik met onsself moet wees, voor God moet wees vandag, en dit is belangrik dat ons is, as ons net dood eerlik moet wees, dan kan ons sê, weet jy, ons het so besig geraak, soms met die dinge van die Here, dat ons die Here van die dinge verloor het, ja, maar ander kere net so besig geraak met alles, dat God het soos 'n nagedagte geraak, amper soos 'n broer wat ons 1 keer 'n week in die tronk gaan besoek. En ons moet regtig waar eerlik wees met onsself, want as ek luister na die WhatsApps wat ek kry van ons luisteraars, as ek luister na die gebedsversoeke wat ek kry, dan wil mense oorwinning hê, mense wil graag die autoriteit hê, mense wil graag dit ervaar, maar daai oorwinning word net ervaar, wanneer ons heeltemal gekonnekteer en gefokus is aan Jesus Christus. Dis belangrik, want ons kan glad nie ons geloof gebruik nie, ons wapens van geloof nie, ons kan glad nie ons autoriteit uitoefen nie, as ons dit nie ontvang deur die openbaring van die Heilige Gees nie. En al die gate waarin jy trap, en jy weet waarvan ek praat, baie van julle het al in baie gate getrap, soos wat ek al in baie gate getrap het. Lokvalle wat die duiwel stel, onthou hy is ontwapen, hy het nie wapens nie, en wat doen 'n persoon wat nie wapens het nie? Het jy al ooit 'n movie gesien, of 'n fliek gesien, waar 'n persoon nie wapens het nie? Hy gaan kruip in die bosse weg, en hy gaan stel lokvalle. Hy gaan stel lokvalle, hy gaan graafgate waarin jy kan vang, hy gaan maak stokke skerp waarin jy kan val, hy gaan maak sulke toue oor die pad wat jou tande laat uitval. Hy probeer maniere kry om jou in lokvalle in te kry om jou te vang, en die manier hoe hy dit doen, is deur jou eie optrede.
Dit is wanneer daai persoon jou kwaad gemaak het. Dit is wanneer daai persoon verkeerd teenoor jou opgetree het. Dis wanneer daai verkeerde offer kom en jy val in daai versoeking in. Dis wanneer daai goeie ding 'n slegte ding raak omdat dit jou so besig hou en so wegtrek van God af. En die dag as jy besuin blaas of as jy voor God staan, dan vind jy, maar my hele lewe was eintlik 'n verdwaasing. Ek het amper alleen geleef want ek het geval vir elke strategie van die vyand. So hy is ontwapen, maar hy gebruik wapens wat ons in lokvalle inlei om ons autoriteit en ons krag te steel. Hy is agter jou identiteit aan vandag. Hy wil seker maak jy weet nie wie jy is in Christus nie, en hy wil ook seker maak dat jy weet nie wie Christus is in jou nie, en hy wil ook seker maak dat jy weet nie wat Christus deur jou kan doen nie. Want daar is iets wat ons noem die onsiende wêreld. Vir ons is dit onsiende, maar dit is die ewige wêreld. Met ander woorde, dit is die werklike wêreld. En dan is daar iets wat ons hier sien, is die tydelike wêreld. Die tydelike wêreld observeer ons deur ons sintuie en ons kyk na ons situasie en ons evalueer ons situasie volgens die tydelike wêreld. Die woord van God, hierdie belofte van Lukas 10:19, praat van die ewigheid. Dit praat van ewige autoriteit wat ons het, wat bloedgewas is en gemerk is met die bloed van die lam. Dis waarvan dit praat, en hierdie belofte moet in geloof, soos ander beloftes ook, moet in geloof aanvaar word, want onthou wat het ons gelees in 1 Johannes 4 vers 5, dit is ons geloof wat gaan oorwin, dis ons geloof, en geloof kom waar? Deur die gehoor van God se woord. So dink mooi daaraan, godsdienstigheid, jy weet, om mooi dingetjies te probeer doen, om 'n goeie mens te probeer wees, al daai dinge is sulke eksterne ekskursies wat ons aanpak. Maar as ons regtig gaan bestudeer wat God se plan was in Christus, dit was nie om 'n godsdienst te stabiliseer of te kom skep op aarde nie. Dit was om 'n nuwe skepping, 'n nuwe skepping, 'n nuwe skepsel in ons te laat plaasvind. En dan wanneer daai nuwe skepsel na vore kom, dan begin al hierdie dingetjies reg te kom van die binnekant af buite toe. Maar dit kom slegs soos wat hy gesê dit moet kom. Ons moet die prinsipe van God se woord volg. As jy geweet het, waar ook al jy is vandag, as jy nou om jou kyk so en jy sien nou die mure en waar ook al jy nou kyk, maar as jy geweet het wat werklik om jou is, in die onsiende wêreld, dan sou jy jouself hertoegewy het aan God, en jy sou met alles wat in jou is, sou jy gegaan het en gesê het, wee Here, ek wil U dien, ek wil U dien, en jy sal die dinge wat jou aftrek en wegtrek van God af, sal jy sommer uitsny, sommer vandag, want jy sal die realiteit sien van wat werklik aan die gang is. Nie wat die vyand vir jou probeer sê nie, die gedagtetjies wat hy plant in jou kop nie, die goedjies wat jy op jou foon sien nie, goedjies waar jy sit en lag en giggel en dinge wat jy mee betrokke is en al hierdie dingetjies. Jy sal begin kyk na hierdie dinge om jou en jy sal sê, dis nutteloos. Wat is dit hierdie? Want jy sal 'n ewigheidsmentaliteit begin ontwikkel en ek glo regtig dat die Heilige Gees gaan dit in jou hart uitstort soos wat jy luister na hierdie boodskap vandag. Ek glo werklik dat hierdie boodskap het die potensiaal om almal van ons se lewens te verander. Dat ons in daai autoriteit kan begin intree en instap. En dit vat met beide hande en sê, ja, niks sal my seermaak nie. Niks kan teen my opstaan nie. Geen wapen wat opstaan kan enigiets uitrig nie. En regtig waar begin vertrou op God se woord. 'n Goeie voorbeeld van hierdie vind ons in 6. Nou hier is die profeet Elisa en die Arameese koning raak bekommerd oor die profeet, want die profeet is besig om die koning van Israel informasie te gee. Eers dink die koning daar's 'n spioen in sy midde, maar hulle sê nee, wat die profeet, hy kan sê wat jy in jou slaapkamer sê, hy weet dit. En die koning raak kwaad en hy sê gaan vang daai profeet. Dis net een profeet, dis een man, maar hy stuur sy hele leermag in 1 Konings 6:14. So het hy dan daarheen perde
en strydwaans en 'n swaar leer gestuur, en hulle het in die nag gekom en hulle die stad omsingel. So hierdie geweldige mag kom in die nag, en die volgende oggend, al die mense sien, die profeet ingesluit, is die hele stad is omsingel deur 'n weermag. En vir ons, as ons kyk met die fisiese oë, dan sien ons een profeet en moontlik duisende soldate, strydwaans, wapens. Hier staan die profeet. Hy het geen wapen by hom nie. Hy staan net daar. As ons kyk met die fisiese oë, kyk ons met limitasie. Hierdie boodskap vandag, wanneer ons praat oor die oorwinning, dan praat ons oor om die limitasie van ons oë af te haal en met die oë van ons hart te begin kyk. Dit is so in elke area van ons lewe waar ons hierdie worstelstryd het, worstelstryd vir ons gesondheid, worstelstryd vir finansies, worstelstryd vir verslawing, worstelstryd vir finansiële probleme, worstelstryd vir werkloosheid en al, dis alles vorms van worstelstryde wat ons het. Maar God het vir ons reeds die oorwinning gegee, want hy het reeds die vyand ontwapen. Die vyand kan net vir ons probeer intimideer, maar ons moet werk onder die Heilige Gees se inspirasie vandag. En in vers 15 van 2 Konings 6, sien die dienaar hierdie leermagte, want dis wat die dienaar sien. En toe die dienaar van die man van God vroeg opstaan en uitgaan, was daar 'n leer met perde en strydwaans rondom die stad. En sy dienaar sê vir hom, ag, my Heer, hoe sal ons maak? Hoe sal ons maak? Wat gaan ons reaksie wees? Die ag, as jy gaan kyk na die oorspronklike Hebreëus en jy gaan kyk na die Engels, dan kom jy agter dat hierdie was 'n skokkende ervaring. Dit was 'n skok gewees. En baie kere wanneer dinge gebeur in ons lewe, wanneer dinge verkeerd loop, dan is ons geskok. Ons is geskok, ons kry hierdie wat hulle noem die fight or flight syndroom in ons lewe. Die Engelsman sê hy is shell-shocked. Dit veroorsaak dat jy verboureerd rondkyk en vir jouself sê, wat gaan ek doen, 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 wat gaan ek doen? Terwyl jy daai vraag vra, wil ek vir jou vandag stel, dat jy nog nie gearriveer het op daai punt wat jy weet wie jy in Christus is nie. Die oorwinning wat jy moet leef, gaan jy nie kan leef van daai posisie af nie. Want die vyand gebruik dit, die intimidasie van wat hy oprig rondom jou, om jou geskok te maak, om jou te laat reageer. Want sodra jy in ongeloof en vrees begin reageer, dan kry die vyand wettige reg om jou eie optrede teen jou te gebruik. Nie 'n wapen wat hy het nie. Dis die feit dat jy het onder God se genade uitbeweeg en jy stel jouself bloot. In Engels het ek dit eendag gesê in 'n boodskap, spiritual violation, 'n oortreding van die geestelike realm. En ons weet dit nie, want ons preek oor voeltjies wat sing en boompies en stroompies, en is baie mooi, wat 'n wonderlike gedagte, maar die dag is die probleem daar is die dokter jou bel en hy sê jy gaan sterf, as die bankbestuurder jou bel en sê daar's nie geld in die bank nie, die dag wat die familie uitmekaar uitskeer en die kinders begin op sekere maniere op te tree, dis daai dag wat jy nie bekommerd is oor die voeltjies en die stroompies en die mooi kruisies en die beeltjies en al die mooi dinge nie, dis daai dag wat jy moet verstaan wie jy is in Christus en wie Christus is in jou en wat hy deur jou wil doen. En hierdie diensknegt van die man van God, van Elisa, het soveel wonderwerke gesien. Hy was blootgestel in die profetiese, hy was blootgestel in die wonders en die tekens, dubbel die wonderwerke van Elia, het hierdie man gesien. En tog, sy eerste reaksie is, ag, my vader, wat gaan aan? Wat is jou eerste reaksie en my eerste reaksie? En in vers 16 antwoord die profeet en hy sê,
Vrees nie. En ek glo dit is wat God vandag vir soveel van ons luisteraars en soveel van ons kykers wil sê. Vrees nie. Moenie vandag dat vrees jou begin nie halter nie. Vrees is 'n wapen wat die vyand probeer gebruik teen jou. Vrees is 'n wapen wat die vyand probeer gebruik om jou autoriteit te steel, om jou identiteit te steel. En hier sê die profeet vandag vir ons ook, en die Heilige Gees sê vir ons ook, vrees nie. En wat doen hy? Hy bring 'n realiteit. Hy bring 'n realiteit, en jy weet, wanneer jy kyk na jou situasie en jy's baie lank in dit, is dit baie keer soos 'n vis wat in 'n bak vassit, of 'n dier wat in 'n hok vassit, of iets wat vir baie jare vasgemaak is. Jy's gelimiteer deur dit wat jou vasgehou het, deur dit wat jou gebind het, deur die oorweldiging van jou siekte, deur die oorweldiging van jou finansies, deur die oorweldiging van jou emosies, deur die oorweldiging van jou familie en jou probleme, en die sleg sê van almal om jou. Jy word gebind, jy kan nie sien wie jy werklik is nie. Jy dink jy is so 'n miserabele skepsel, dat jy nie kan opstaan nie. En hier bring die profeet en die Heilige Gees vir ons vandag die realiteit, en ek wil dit vir u vasmaak in die gemoed, soos u luister, soos u kyk, maak dit vas. Vrees nie, want die wat by ons is meer as die wat by hulle is. Ons is altyd omring deur meer. You are always a majority with Jesus. En Elisa het gebid en gesê, Here, open tog. Hy sê, open tog. Hy sê nie open nie, hy sê open tog. Amper half frustreerd met die hele gesprek. Open tog sy oë dat hy kan sien. En vandag is dit my gebed dat God ons oë sal oopmaak dat ons kan sien. Ek het begin vanmôre deur vir jou 'n vraag te vra. Vir jou te vra, hoe sien jy jouself? Hoe sien jy jou lewe? Hoe sien jy jou situasie? En daar was seker nie baie van ons wat kon antwoord en sê, ek is 'n oorwinnaar nie. Ek is meer as 'n oorwinnaar nie. Daar was seker nie baie van ons wat daai antwoord gegee het nie. Miskien het ons vanoggend opgestaan swaarmoedig. Miskien het ons sekere dinge wat ons in die gesig staar, dinge wat vir ons moeilik is, om te rekonsilieer met ons Christendom en met waardeur ons is. Gister het ek gelees wat iemand geskryf het. Weereens iemand wat 'n misverstand het rondom teologiese waarhede. Hulle is verbaas en verward oor wat God in hulle lewe gedoen het, maar as 'n mens regtig na die woord gaan kyk, was dit nie eens God wat dit gedoen het nie. Hoe gaan hierdie mense sê, ek is oorwinnend? Hulle is bekommerd oor wat God gedoen het aan hulle, maar dit was nie eens God wat dit aan hulle gedoen het nie. Want dit is die rol van die vyand om te steel en te moor en te verwoes. En die vyand het ingekom en gesteel by hulle. En omdat hulle 'n misverstand het rondom die waarhede van God se woord, blameer hulle God vir dit. Elke dag bid hulle en hulle vra vir die Here, Here, hoekom het jy dit aan my gedoen? Here, hoekom straf jy my so? Here, hoekom is hierdie my lot? En dit was nooit jou lot nie. Dit was nooit jou bedeling nie. Maar onder hierdie verbond sal ons oorwin deur ons geloof, en hulle glo dat God het dit aan hulle gedoen. Wat glo jy vandag? En dis uitdagend. Ek het gekom van 'n baie tradisionele agtergrond. So dit was vir my baie moeilik om te glo dat alles en baie waarvoor ek God blameer het vir soveel jare was eintlik die duiwel. Dis amper half ontnigterend wanneer jy agterkom dat jy het heeltemal verkeerd geglo. Maar hier is 'n sleutel in 1 Johannes 4 vers 5 dat as jy nie dit glo nie, kan jy dit nie hê nie. Jy kan nie oorwin nie. Jy kan nie sê ek is 'n oorwinnaar as jy nie deur jou geloof oorwin nie. Die profeet kon in die onsiende insien. En het die Here gevra vir genade om hierdie knegt se oë oop te maak, en toe sy oë oop gaan, toe sien hy die realiteit. Die berg was inherent vol perde en waans van vuur. Nie net gewone perde en waans nie, maar perde en waans van vuur. Vuur is 'n tipe van God se teenwoordigheid, van God se krag,
van God se verterende realiteit, wat die vyand in die gesig moet staan. Jare terug het 'n priester van die sataniese kerk vir my gesê, ons het hom na die Here toe gelei na 'n selfmoord, wat hy probeer pleeg het, hy het in sy eie lewe probeer neem, het hy vir my gesê dat in die geestelike sien hulle die vuur skyn uit ons uit, maar ons kan nie daai vuur in onsself sien nie. Die kerk van Satan, wanneer hulle strategeer, wanneer hulle wil probeer om verwoesting te saai en hulle kyk na ons in die geestelike, dan sien hulle die vuur uit ons uitskyn. Die vuur is daar vandag. Daar in jou vertrekkie waar jy is, in jou huis, in jou voertuig, in jou besigheid, waar ook al jy kyk of luister, die vuur is daar. Maar onthou, jy kan dit slegs ontvang deur geloof. Jy moet die geloof hê om hierdie realiteit in jou lewe te maak. En ons weet wat verder gebeur het in hierdie gebeurtenis. Die profeet het beheer gevat, autoriteit gevat van hierdie ganse weermag en hulle gelei tot by die vyand. Hulle was blind, hulle kon niks sien nie. Jy sien, die vyand het geen mag oor ons nie. Hy het geen mag oor ons nie. Net die mag wat ons hom gee. Daar's vele meer skrifte wat ek met u kan deel vandag. Maar hierdie behoort u net honger te maak en te sê, ja, weet jy wat? Miskien verstaan ek die woord verkeerd. Ja, weet jy wat? Miskien moet ek meer bid. Miskien moet ek meer in die woord tyd spandeer. Miskien moet ek nader aan Jesus beweeg, dat die Heilige Gees vir my hierdie openbarings kan gee. En dat ek met hierdie autoriteit kan wandel. 'n Kenmerk van 'n man of 'n vrou van God is nie hoe baie hulle weet nie. Dis nie hoe baie hulle praat nie. Dis nie hoe baie hulle toegewyd voorkom nie. 'n Kenmerk van 'n man of 'n vrou van God is hoe hulle reageer in die krisis. Dit is wat vir my volwassenheid en openbaring demonstreer. Dis hoe reageer jy in die krisis? Die profeet het gesê, ag, maak tog net sy oë oop. Die diensknegt het gesê, o, wat gaan ons nou doen? Daar's twee verskillende reaksies, presies dieselfde situasie. En ons sien dit vandag, daagliks in ons eie lewe. Die vyand het gekom om te steel, te moord en te verwoes. En as jy jou oë oopmaak in die gees, sal jy sien hoeveel grondgebied hy in besit geneem het in jou lewe, wat glad nie aan hom behoort nie. As jy jou oë oopmaak, sal jy sien hoeveel diefstal gepleeg was deur die jare wat nie moes plaasgevind het nie. Maar soms weens 'n gebrek aan kennis, kan ons nie God se autoriteit toepas in ons lewe nie. Soms weens ongehoorsaamheid, kan ons nie inbeweeg in die nuwe verbondseëninge nie. Soms weens die feit dat ons nie toegewyd is nie. Dat ons nie luister nie. Dat ons nie doen wat die Here sê nie. Dat ons nie die woord toepas nie, dat hy nie 'n prioriteit is nie, kan ons nie intree in daai area van autoriteit nie. Dis 'n moeilike boodskap miskien vir baie om te hoor of te kyk. Maar dit is 'n bevrydende boodskap. Alhoewel dit 'n uitdaging bring, bring dit ook vir ons 'n oplossing. Dit bring ons tot by 'n punt wat ons sê, weet wat, dis tyd vir my om te kyk wat God se woord sê. Dis tyd vir my om God se woord te begin toepas in elke area van my lewe. Vir my een van die kragtigste demonstrasies hiervan is Paulus se finale reis na Rome. En hierdie man van God reis en by Openbaring weet hy dat hy gaan Rome toe en te midde die storm wat op die see is, waar almal moed verloor, is hy die persoon wat opstaan en almal bemoedig. En selfs op die eiland waar hulle uitgespoel het en die skip was verlore en alles op die skip was verlore, selfs op die eiland hier vat hy 'n bietjie vuurmaak hout om bietjie warm te raak en soos wat hy die hout optel, pik 'n giftige slang hom.
'n giftige slang pik hom. Dis 'n realiteit, die slang hang in sy arm, soseer sodat die eilandbewoners dit kan sien. Hulle ken die slang. Hulle weet dat hierdie slang, as hy jou gepik het, gaan jy sterf. Maar Paulus natuurlik kyk nie met die fisiese oë nie, maar hy kyk met die oë van die hart. Paulus is op daai punt wat hy kan sien in die geestelike. Sy oë is duidelik oop om te sien. Hy het 'n doel om te vervul, hy het 'n plek om heen te gaan. En hierdie belofte van niks sal jou skade doen nie, kom in manifestasie in sy lewe, soos wat hy daai slang vat, en hy skud hom af in die vuur. En eers kyk die mense na die situasie en sê, hierdie man moet geweldige slegte man wees, want die see het hom nie gekry nie, hy het weggekom van die see, en nou het die slang hom gekry. Maar soos wat hulle hom observeer en hulle kyk na hom, begin hulle opinie te verander rondom hom. Want jy sien, hulle oë was nie oop nie. En as jy regtig daai stuk op die eiland Malta bestudeer, sal jy sien dat daai insident wat die vyand opgerig het, daai insident wat hy opgerig het, wat miskien Paulus se dood kon bewerkstellig, het omgedraai vir die glorie van God. Ons kan werklik waar sien dat wat Paulus skryf in Romeine 8, waar hy sê alle dinge werk ten goeie mee, ons kan dit sien in hierdie situasie. Want elke slag wanneer die vyand 'n aanval loods en ons staan in geloof teenoor daai aanval en ons oorwin deur die geloof die aanval, dan kom daar 'n ware realiteit van God se teenwoordigheid wat tasbaar en sienbaar is, visueel vir almal om ons. En as jy regtig gaan bestudeer, sal jy sien dat nadat hulle agtergekom het, hy het nie gesterf nie, het hulle 'n ander opinie omtrent hom gekry, dat daar iets bonatuurlik is aan die werk. En dit het geloof opgewek op die eiland, waar hy vir al die siekes kon bid. En volgens wat ons lees in die woord, sê dit dat al die siekes het gekom van die eiland, en hulle was almal genees. So een aanval wat kom, waar ons net moet kyk met die oë van geloof. Een aanval wat die vyand loods, kan die koninkryk van duisternis geweldig kos, wanneer ons reageer in geloof. Wanneer ons reageer gegrond op God se beloftes. So ek vra u vandag, soos wat ek afsluit, hoe sien u nou u self? In Engels is daai mooi woord victorious. Ons kan dit uitroep. Ek sien myself as 'n oorwinnaar. Hoekom sien ek myself as 'n oorwinnaar? Omdat Christus reeds aan die kruis oorwin het. En in Romeine 8 vers 37 skryf Paulus. Hy skryf, maar in al hierdie dinge. Dit is moontlik die dinge wat u vandag in die gesig staar. Hy skryf, maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat ons lief gehad het. As ons vers 35 bestudeer, dan sal ons sê, Paulus praat van verdrukking. Hy sê, daar's tye wat ek verdruk was, daar's tye wat ek benoudheid ervaar het. Daar's tye wat ek vervolg was. Daar was selfs tye wat ek honger was, of wat ek naaktheid ervaar het, of selfs gevaar ervaar het, tye wat die swaard teen my gekom het. Maar hy sê, in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars. Ek daag u uit om God se woord te bestudeer en dit te vergelyk met u lewe. En wanneer u die vergelyking gemaak het en u sien dat die woord is hier en die lewe is daar, die woord van God is hierdie hoër standaard en u lewe en die ervaring van die lewe is daar, dan wil ek u uitdaag om God se gees te vertrou, om 'n toewyding te maak en te sê, Here, ek wil u woord in my lewe sien werk. Ek wil u woord in my lewe sien werk in elke area. Ek wil die vrug van die woord sien werk in elke area. Here, ek wil u ervaar in elke area. En daar gaan die gees van God u uitdaag
om elke area van u lewe te onderwerp aan die leiding van sy Gees. En soos u dit doen en gehoorsaam is, gaan u hierdie oorwinnings begin sien kom. En dit wat dan nou in die lewe lyk soos 'n dergelike ding, soos 'n knaande aanval, dit wat lyk soos 'n ondraaglike ding, gaan God dan kan omdraai tot sy verheerliking. En dan gaan u sien hoe hy u kan gebruik in 'n magtige wyse om die lig en die sout te wees. Daar waar ook al u handel en wandel en leef. In Jesus se magtige naam vra ek nou, Vader, dat elke luisteraar en elke kyker aangeraak word deur die Heilige Gees, dat die oortuiging vandag sal kom en dat U hulle sal wys en met hulle sal praat in Jesus se magtige naam. Nou, Vader, bid ek die gebed wat die profeet gebid het en ek sê, Vader, maak hulle oë oop dat hulle kan sien in Jesus naam. Amen.